Goeiemorgen allemaal. Welkom bij ons eredienst op 12 april 2020. Jezus heeft in 3 dagen die tempel herbouw. Dit het hy gedoen door die dood te oorwin. Ons vier vandag die opstanding van ons Heere Jezus Christus. Ons vier eindelijk die inwijding van die nieuwe tempel. In hom verrijs ons saam tot de tempel, een huis waarin God drie enig woon. Daarom is daar blijdschap in ons harte oor Jezus. Jezus wat alles gedoen het wat nodig is in ons plek om gedoen te worden, zodat ons voor eeuwig in Godse huis, sy tempel, sy nieuwe stad Jeruzalem kan woon. Hierdie nieuwe tempel moet natuurlijk gereeld skoongemaak word. Die ou blare moet gereeld opgetel word, zodat die licht van die nieuwe tempel van God zelf deur ons kan skyn. Ek is saam met jou opgewonde vanoggend oor die woord van die Here, omdat ons in een gejaagde leven, die leven voor en die leven na die isolatie, baie moeilik hierdie boodskap sal kan hoor en inoefen. Dit terwyl hierdie boodskap een reuse impak op ons bruikbaarheid in die koninkryk en ons elke dagse blijdschap in Christus kan maak. Godse lig bestaan in sy omgee vir die wereld. Sy omgee vir jou en vir my. In Jezus' lijden en sterwe het ons sy leidsaamheid, sy geduld ontdek. Ons thema is daarom Godse omgee ten woordigheid. Sy lig word sigbaar deur geduld. As ons die ou blare optel in ons geestelike lewe, kan sy lig weer helder skyn. Die vraag is, hoe tel ons dit op? Die antwoord vandag wat die woord ons gee, is deur die gawe van geduld te beoefen. Ons fotum vanoggend kom uit Matteus 5 vers 14 tot 16. Julle is die lig vir die wêreld. Een stad wat op een berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek een mens nie een lamp op en sit het onder een emmer nie, maar op een lampstaander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ek groet u vanoggend, kind van God. Genade en vrede van God onze Vader en van ons Heere Jezus Christus wat die dood oorwin het en van die Heilige Gees wat in ons woon. By ons woonhuise voordeur het ons 2 spruiligte laat bou, net so klein eentjie bok aan die grond. Reg by die voordeur. Hulle moes in die aanskyn op die paadjie en die 2 pilare by die voordeur verlig. Ons was baie in 'n skik by die ligte en ek het nog 'n foto waar dit aangesit is en mooi die paadjie verlig en ook die natuurlike breinklip wat kunstig om die pilare gebou is. Ons het toe tuin gemaak en seisoene het gekom en gegaan. En het was nie lang nie of die ligte was toegegroei en halfpad toe onder dooie blare. Die ligte is steeds daar, maar al sit jy hulle aan, kan een mens dit nie sien. Die tyd van isolasie gee nou die geleentheid om die ligte weer te laat skyn, oop te maak, skoon te maak. Ook in ons geestelike lewe het God die Vader deur Jesus se verdienste, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees, vir elke gelowige vol van sy ewige lig gemaak. Dit is 'n gawe wat ons ontvang het. En al probeer ons ook wat, ons kan nie hierdie lig koop of helderder laat skyn of meer maak. Ons kan wel die lig van God verdof. Ons het die opdrag om op te ruim en skoon te maak, die ou dooie blare op te tel,
in ons geestelike lewe. In Jakobus 1 vers 21 staan daar: Daarom moet julle al die sedelike vuilheid en ongeregtigheid opruim wat so welig tier en ootmoedig die woord aanneem wat God in julle geplant het, want die woord kan julle red. Baie keer probeer ons meer bid en kerk toe gaan, meer Bybel lees en glo ons daardeur is die opruimingswerk gedoen. Daardeur skyn ons lig weer helder. Liewe gelowige kind van God, Jakobus help ons met een lewensbelangrike geestelike insig. Want die verse voorafgaande net voor vers 21 in Jakobus 1, daar leer God se woord ons een van die grootste geheime, denk ek, naas Jesus se dood en opstanding. Die manier, die geheim, hoe om Christus se lig dag en nag in jou te laat skyn. In Jakobus 1 vers 19 en 20, daar lees ons: My liewe broers, dit moet julle in gedagte hou. Elke mens moet maar te gewillig wees om te luister, nie te gauw te praat nie en nie te gauw kwaad word nie. Een mens wat kwaad word, doen nie wat voor God reg is nie. Die woord praat hier van die gawe van geduld, om geduldig te wees in die oomblik. Jesus het dit ook baie keer beoefen, vooral in Getsemane, by sy tydens sy verhoor, tydens sy kruisiging, ook tydens sy aardse lewe, talle plekke, sien ons hoe God in Christus die gawe van geduld vir ons wys. Talle ander plekke in die Bybel word geduld ook aangedui as die geheim van hoe om in Christus te bly, om die blydskap van Christus te kan ervaar. Hierdie geduld vra om die liggaamse natuurlike reaksie, daardie ingebore reaksie, wat bestaan uit vlug of veg, te beheer. Om uit te stuig bo hierdie reaksie, om die volheid van elke oomblik te ervaar, deur daarin te bly, ongeag die pyn of ongemak of vreugde, deur alles waar te neem, in te neem, te luister, te voel, te ruik, te hoor, en bo alles bewus te word van Christus se nabystaan. Dit is amper asof ons daardoor uit die horlosie met sy sekondes klim en bewus word van die gees van Christus in ons, sy kalmte, en te wag vir sy wysheid, wat dalk baie maal ook soos by Jesus geen reaksie kan beteken. Geduld is die magic van Godse gees om ons sy blydskap te laat smaak. Met ander woorde, die lig wat jy ontvang het toe Jesus in jou kom woon het, kan jy laat skyn deur die gawe van geduld en lydsaamheid te beoefen. Jy kan oefen om bewustelik daarop te fokus. Dit is wat die woord in Jakobus vir ons kom vra. So sit jy die lam terug op sy staander. So word die stad sigbaar op die berg. Die goue kant, die mooi kant van hierdie dae van isolasie, wat teenoor die smart van dood, verlies en ekonomiese agteruitgang kom staan, is om geduld te kan beoefen. Om Christus te soek buiten die sekondes van die horlosie, om diep asem te haal en net bewus te raak van hom, indien moontlik, sonder woorde of slim argumente, net by hom wees, woordeloos, en dan deur hom na jou eie pyn en verlange te gaan, dit bewustelik te besoek, nie weg te duins daarvan nie, sodat die gees van God ons kan heel maak, en terwyl hy besig is met ons, daarmee ook na ander mense, alle mense op ons pad te gaan, met 'n gewilligheid om te luister, fyn te luister,
nie makkelijk te praat nie, nie makkelijk kwaad te raak nie. Geduld is nie wag en niks doen nie, maar om binnen die pijn in en om ons in te gaan, om nie te veg of te vlug nie. Dit is die vermoë om ten volle te sien, te hoor, te proe, te ruik aan die binnen en die buiten van ons leven. Om in ons levens in te kyk en in te gaan met oop oë en hande, zodat ons regtig kan ontdek wat is bezig om te gebeur. En daar die woordloze wees saam met Christus, skenk hy baie maal die vrede en insig wat ons nodig het. Gebruik hierdie tyd om geduld in te oefen, met andere woorde om bewustelik uit tyd te klim en net saam met Christus te wees, zodat vuilheid en ongeregtigheid nie weer ons lig verdof nie. So hark ons die blare weg. So sit die gees van Christus die brandende lamp terug op die lampstaander. Want wanneer ons lig helder skyn, werk ons mee aan die koms van sy koninkryk. Amen. Here, God van lig, dankie dat U lig in ons so helder brand soos die son. Gee ons die gave van geduld om U lig terug te sit op die lampstaander. Gee ons die vermoë om te bly in die oomblik, dit in volle te beleef, nie te veg of te vlug nie, maar soos Christus met lydsaamheid in die oomblik te wees. Laat ons U lig bring aan hierdie donker wêreld. Ons bid vir die wêreld om ons, Here. Ons kan skaars self glo hierdie krisis wat om ons afspeel. Ons wil daarom die volgende klompie dae, weke en maande na U toe bring. Wees U ons verlosser, ons redder, ons uitkoms. Ons dank U dat U die dood oorwin het en vir ons 'n nuwe toekoms oopgebreek het, vol hoop en lewe, 'n ewige lewe saam met U, waarvan niks ons kan skei nie. Laat ons harte oorloop van vreugde op hierdie opstandingsdag. In Jesus naam bid ons dit met danksegging. Amen. Liewe kind van God, ek wil graag ook vir jou die seën van die Here gee. Met die woorde van Numeri 6 vers 24 en verder. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee.